As daar een waarheid is wat seker is in hierdie lewe, is dat ek en jy op een of ander dag, op een of ander tyd te doen gaan kry met liefde. Op baie keer gaan dit perfek wees. Alles gaan net op plek val. Alles gaan net voel asof dit werk. Ek het net weer eens vandag besef dat jy is die een vir my. Miskien is dit beter as ons net vriende is. En ander kere weer glad. Sexy when you do that. Kom baie lê my. Een of ander tyd gaan jy moet ingee. Liefde gaan soms gevind word in die stukkies van oorbegin. En ander kere weer gaan liefde jou vind wanneer jy die minste verwag. Verkoop al is aan die Gerber of gaan terug kansel toe. Perfekte tipe spasie vir bly en werk. Dis so die plek lyk met meer lig aan. Maar maak nie saak hoeveel ek en jy beklein, liefde wen altyd. En liefde gaan my en jou altyd vra om weer 'n kans te vat. Wil jy weet wat die verskil met ons is? Ons beweeg aan. Hou op 6. Ek op 6 nie. Ja, right. Jy jou bokkie oogies gemis, want sy is nou hier as jy wil. Wil wat? Jy bang vir vrouwmense, Joey, maar hè? Maar simpele meisie kan met maklik verlief raak. Jy is verlief op die idee van Viljé is. Lewe is die vol tweede kans in die Stefan. Ek het een nodig. Dis dan dat jy besef dat liefde al is wat sal gaan. Wat is dit? Dis my sitaar. Ek dog jy speel gitaar. Sitaar.